better as new year was my fun. Goeiemôre Eden gemeente. Ek groet u vanmôre in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. En dis kosbaar om net weer sommer so met u te kan kontak hê. En al mis ons mekaar, al mis ons mekaar se geselskap en die tyd wat ons saam kan spandeer en dan glimlag ek so 'n bietjie as daar op Facebook gesê word ons het 'n tee en koffie na die tyd. Ons sal dit maar so op ons eie in die kombuis met gaan drink, maar tog is dit in gees is dit daar. Ons leef in 'n baie besonderse tyd en ek dink nie ons moet dit ooit uit die oog verloor, die tyd waarin ons leef en dit wat God beplan nie, maar kom ons bid net saam. Hemel Vader, baie dankie dat ons diep voor U kan neerbuig vanoggend en ons U kan aanbid omdat U ons Hemelse Vader is. Dankie dat U ons God is, dankie dat U 'n plan met ons het, dankie dat U 'n plan met U kerk het. En Here, U woord sê, die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. En dat dit vanmôre sommer net weer so opnuut in ons harte kom vas staan, dat ons weet, dat die God wat ons aanbid, is die skepper van hemel en aarde, die heerser van hierdie aarde, die regeerder van hierdie aarde. En dankie dat ons vanmôre die voorreg het, om U woord te kan open, daaruit te kan lees, en daaruit te kan leer. Ons loof U vir dit. Hemel Vader, so bid ons vanmôre en vra ons dat U hierdie woord kom seën op 'n besonderse manier. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. As ons so by vanoggend is en ons kyk na 'n klomp statistieke oor die afgelope week, dan sien ons dat het 'n paar radikale veranderinge gekom. Die eerste 21 dae van inperking is verby. Maar dan sien ons toch dat die infeksietelling en mense wat geïnfekteer is, het die laaste paar dae baie opgeskiet. En ons kan vanmôre sê, dis vir ons 'n bron van kommer. En mense, dit is waar ons met die geleenthede in dit kan raak sien. Die geleenthede wat God vir ons kom gee, om 'n impak en 'n verskil te maak. Om tydig en ontydig met mense te praat, vir mense te bid en dan die Here op te dra. Ek het ook in hierdie week die geleentheid gehad om met iemand te bid wat geruime tyd nie in die kerk was nie. En dis 'n voorreg gewees. So kan ons sê, Here, dankie vir geleenthede. Al is ons in afsondering, al is dit vir ons moeilik, dan buig ons voor U neer. Dankie dat ons kan weet dat ons die kinders is. Ek wil vanmôre vir jou 'n paar verse uit Klaagliedere uit lees en ons kan sê klaagliedere. Dit is maar net een groot gekla, nê. Maar tog is daar 'n besonderse gedeelte in klaagliedere en dis waar ek wil stil staan vanmôre. En ek wil vra om na klaagliedere hoofstuk 3 vanaf vers 18 na toe te gaan en dat ons van daar af saam uit God se woord kan lees. As ek dit lees, sê ja, ek het gesê my roem het vergaan en my hoop op die Here. Dink aan die ellende en sy omswervinge, aan die wilde als en die gif. As my siel daarteen dink, buig hy om neer in my. Dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Dit is die goedertierendheid van die Here dat ons nie ontkom het nie. Want sy barmhartigheid het geen einde nie. Hy sê, elke môre is nuut, U trou is groot. Die Here is my deel, sê my siel, daarom sal ek op hom hoop. Goed is die Here vir die wat op hom hoop, vir die siel wat hom soek. Dit is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Here. Hemel Vader, dankie vir hierdie woord vanmôre. En dankie dat ons by hierdie woord kan stilstaan vanmôre. U is ons Vader. U is ons God.
en ons loof U daarvoor. Heere, wil U hierdie woord vanochtend in ons harte kom laat inspreek, soos net U kan. En ek bid en ek vraag dit net in Jesus naam. Amen. Volgens sy thema van die boodskap is, daar is hoop. Want klageliedere speel om in een besonderse milieu af. As Jeremia deur 'n verwoeste stad stap en hy sien dood en elende, dan is dit nie wat ons besig is om heidaglik te aanskou. As ons om ons kyk, as ons na die nuus kyk, as ons na die getalle kyk, en ons sien die sterftesyfer wêreldwyd het hemelhoog geklim. En dan het Jeremia sekerlik hier in sy binneste gevra, hoe kan God dit toelaat? Want wat het gebeur dat Jerusalem in hierdie pyn lê? Wat het gebeur dat die Babyloniërs gekom het, die stad verwoes het, God se volk weggevoer het in ballingskap? Wat het aanleiding daartoe gegee? Mense, die slotsom van dit is eenvoudig, dis nie ingewikkeld nie, dis goddeloosheid. As mense wat sonder God leef, mense wat leef asof daar nie 'n God is nie, mense wat sy bestaan ontken, en God het gesê, ek sal seker maak dat mense hulle opnuut laat terugkeer na my toe, soos ons gesien het daar gebeur het. En dan sien ons het ook hoe vandag, as ons kyk daar in die afgelope weke daar weer een snit van een videoclip uitgekom het, ons sien hoe dat die mense in Brazilië net weer voor God neerbuig en in die strate die verkeer tot stilstand kom. En ons sien hoe dat mense sing en uitroep na God. Mense, dis kostbaar. Dis kostbaar as ons sien hoe mense na God roep. Jeremia kla oor die rampspoed. En verseker kla ons ook oor die hoe en die wat en die waar, want ek en u het geen in ons wildse drome, weet ons nie wat gaan môre en in die volgende week en in die volgende maand gebeur nie. Wat ons, al wat ons weet, ons het God om aan vasthou, ons het sy woord om aan vasthou, en dit is waarby ons moet staan vanoggend, dat hy vir ons kom krag gee, en dat hy vir ons help, en dat hy vir ons kom optel, om in hierdie tyd te wees wat hy wil hê ons moet wees, en dat mense ook nie kan weet, dat God is in beheer, God regeer, al wil dit nie vir mense so lyk nie, en vir my en u het ons nodig of môre op nie te weet, dat God is in beheer, God regeer, niks gebeur wat nie uit Godse hand uitkom nie, en daarvoor kan ons omkom eer vandag. Ons sien ook een wending in Jeremiase gemoedstoestand plaasvind. Mense, dis daardie gemoedstoestand, daardie wending wat in my en u gemoedstoestand ook moet plaasvind. Een gemoedstoestand wat van alles is te vergeefs na, daar's hoop. Daar's hoop in Christus. Daar's hoop in Christus, en die rede daarvoor is omdat hy opgestaan het, omdat hy opgevaar het na die hemel, omdat hy sit aan die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dooie. Is drie aspekte wat van Jeremia wat ek vanoggend vir ons wil kom onderstreep en kom uitlig, wat vir my baie kostbaar is. Eerste is hoe hy God aanspreek, die naam van die Here. En die eerste ding wat dit vir my kom opdui, is dat Jeremia het in 'n verhouding met God gestaan. As ons deur die boek van Jeremia lees en ons sien van waar God hom geroep het, en die moeilike opdrag wat God vir hom gegee het, dan sien ons dat Jeremia het nie 'n maklike taak gehad nie. Maar die een ding van Jeremia wat getrou is, omdat hy in 'n verhouding met God gestaan het, het hy getrou gebly aan God. Hy het nooit moet opgegee nie. Hy het nooit moet opgegee met God nie. En dis is wat ek in u vanoggend nie kan moet opgee met God nie. Dat ons het nodig om aan hom vas te hou en sê, Here, help u vir ons.
Maar Jeremia kom by hierdie punt in sy lewe waar hy op nuut vir God kom aanroep. En dis heel moontlik die punt waar ons vandag by is, vanoggend by is, om te sê, Here, U het nodig om in lewens te kom ingryp, U het nodig om in lewens te kom inspreek. Here, help U vir ons met dit, om naby U te wees, naby U te wandel, en in U teenwoordigheid te wees. Die ander ding van Jeremia wat vir my kom uitstaan, is hy wend om tot God in gebed. En dit kom terug na sy verhouding met God toe. Hier is nie sommer maar net, ach, ek weet, ek is een kind van God, maar ek maak wat ek wil nie. Ek is een kind van God, en hy staan in een verhouding met God, en daarom sal hy om in gebed na God toe wend, en daar sal hy gaan staan, en sal hy God sy aangesig soek, vir uitkomst, vir een verandering. Die tweede aspek van Jeremia, wat ek raak sien hier so is, Jeremia kyk terug. Hy kyk terug. En somtijds het ek en u nodig om ook terug te kyk. En terug te kyk sê ek nie, hou vas aan die verlede nie. Dis glad nie wat ek sê nie. Deur terug te kyk sê, kom ons kyk, wie is God? En dis wat Jeremia gedoen het. Jeremia het bietjie verder as die verwoesting gekyk. En ek en u het vanoggend nodig om verder te kyk as die verwoesting wat daar is. Ons het nodig om verder te kyk as 150.000 mense wat reeds hulle lewens verloor het en nog is die einde niet. En dan is ons sien dat die Wereldgesondheidsorganisatie sê dat Afrika is die volgende epicenter van die virus. Ons het nodig om verder as dit te kyk. Ons het nodig om God raak te sien. Ons het nodig om op niet vanmorgen te staan en op God, aan God vast te hou en op hom te kom vertrouw. Jeremia die betekenis van hierdie verwoesting raak gesien. En heel moontlik sien ek in die vanoggend nie die betekenis van die verwoesting raak nie. Alhoewel, as ek sien waar dokters saam sing voordat hulle aan diens gaan, waar verpleegspersoneel voor God neerbuig, waar mense in strate God sy naam aanroep, dan sien ek iets raak. Ek sien iets wat daar nie was nie. Mense het nie uitgeroep na God nie. Hulle het maar hulle lewens gelei en gaande weg is mense besig om na God toe te draai. Vergaande weg is mense besig om hulle lewens vir God te gee, om op niet in 'n verhouding met hom te kom. En dis wat Jeremia raak gesien het. Hy het raak gesien, 'n volk wat in ballingskap is, maar 'n volk wat uit 'n ballingskap uit gaan terugkom. As ons vanmorgen hier staan, dan u weet dat ek bid oor jare heen al, en ons manne bid hier is seker al die afgelope 20 jaar wat ons bid vir herlewing. En dan wil ons sê, Here, ons het dit anderster verwag. Want dit wat ek sien, kan ons nie anders beskryf as herlewing nie. Maar dan moet ons ook sê, Here, wat van ons eie dorp, ons eie gemeenskap, ons is hier. Dit is mooi om die ver te sien wat God daar doen. Maar U het ook nodig om in ons midde te kom werk, in ons medeburgers, ons medelandsgenote. Alhoewel ek waarlik beleef dat daar 'n openheid by mense is om opnuut na God se woord te luister, en ek wil vir U vra, gebruik dit. Maak seker dat U van hierdie geleentheid gebruik om so God se woord te kan uitdra. Jeremia het agtergekom, is nie God wat vir hom verwerp het nie, dat hy deur hierdie pyn stap nie. God het nie sy volgeling verwerp nie. God het die mense wat hulle rug op hom gedraai het, wat afgode gaan aanbid het hy verwerp. Maar dan omdat God getrou is, die moment as mense hom aanroep, dan sien ons sy ontferming en hy sien sy liefde. En ons sien sy uitnodiging en sy sê, allemaal wat vermoeid en belas is, kom na my en ek sal julle rus gee. En dis wat God ook gedoen het. Genadiglik het ons die Ou Testament om te sien waar God sy volk in ballingskap weggevoer het, maar nie net dit nie, om ook te sien hoe hy vir hulle teruggebring het. Waarom op niet aanbid het waar die tempel herbou is. En dan
kunnen sê, Heere, dit is so kostbaar. En nou bid ons vanmorgen, dat God vir my en vir u die kracht gee, om die kerk van Heere Jesus Christus opnieuw te bouwen. Met nieuwe energie, nieuwe ijver, nieuwe toewijding. Kind van God, mense lees nie die Bijbel nie. Mense lees my in jou lewe. Hoe tree ons op? Wat maak ons? Wat sê ons? Hoe klink dit wat ons spreek? Is ons taal gebruik, en ek wil nie sê korrek nie, maar is dit suiwer van vloekwoorde? Is dit suiwer van haat en wraak? En as dit nie is nie, dan is dit vanmorgen die oomblik om te sê, Here, eet nodig om vir my net hier vanmorgen te kom aanraak, vir my te kom vashou en vir my te kom krag gee. Jeremia het in sy lewe belydenisse gemaak. En Jeremia het tot die besef in sy lewe gekom, dat God is die anker in moeilike tye. En ek wil dit terugbring na die thema toe, daar is hoop. Daar is hoop in moeilike tye, daar is hoop by God. Want Jeremia het ook geweet, dat God is die anker. En dit moet vanmorgen sommer net so kom vaststaan in ons harte. In tye van nood het Jeremia belydenis gemaak. God het hom gehelp in die verlede, en hy kon terugkyk na God se hulp in die verlede. En ek dink dit is wat ek en u ook vir oggend kan doen, is om te sê, Here, as ons gaan stil sit en dink, hoe betrokke was u nie al in ons lewens in die verlede, toe ons dit glad nie verdien het nie? Dis die terugkyk, om God se hand raak te sien. En deur na dit te kyk, gee dit vir my en vir u, hoop op die toekoms. Kyk ons met 'n nuwe bril na môre. Kyk ons met 'n opgewondenheid in ons hart na dit wat gaan kom. Hoe gaan ons dit hanteer? Gaan ons 'n verskil maak? Wat belei Jeremia? En ek het hier 'n paar gedeeltes wat ek so gaan noteer het en neergeskryf het. Die een ding wat Jeremia kom uitlig is die liefde van God. En nou weet ons, die kortste vers in die Bybel is te sê net eenvoudig, God is liefde. Hy was en hy is en hy sal altyd wees. En ek wil dit by herhaaldelike kere vir u kom herhaal. God is liefde. En hy sal hulle red van ondergang. God sal vir my en vir u ook kom uitred van ondergang. God is 'n God van ontferming. En dit is wat in hierdie gedeelte vir ons so baie duidelik kom uitstaan, dat hy 'n God van ontferming is. Sy ontferming is grensloos. En dan die kosbaarheid van dit, mense, is dat dit is elke oggend nuut. God se seëninge is elke môre nuut vir my en vir u. Dat ons kan opstaan en 'n oggend beleef met nuwe seëninge. En daarvoor kan ons die Here kom eer vanoggend en sê, Here, dankie. Swaar kry maak hierdie seëninge nie ongedaan nie. Egter dit kweek egtheid van geloof. En dan kom bely Jeremia dat God getrou is. Het Jeremia nie veel meer rede as ek en u dat God getrou is nie? Is hy nie in die gevangenis gewerp nie? Is hy nie in 'n modderkuil put gegooi nie? En daar uitgehaal nie? Jeremia kom getuig van so God se getrouheid. Maar die een ding wat hy ook van kom getuig het, voortdurend, is dat God betrokke was in sy lewe. Die Here is vir hom goed gewees.
Hoekom? Want Jeremia's hoop was in die Here. Mense, is ons hoop nie baie keer op ons eie fysiese wat ek kan vermag nie, op my eie vermoë nie, op my finansies nie. Ek wil vanmôre vir julle sê, ek dank u as gemeente. Dank u vir julle bydraes in die gemeente. Dank u dat julle vir my dit nie nodig maak om oor geld te preek nie. En dit maak het dat ons die evangelie kan, op daarop kan fokus en dit kan uitdra. God is in beheer van ons gemeentese finansies en hy gebruik vir u daarin. En ek eer u vir u getrouheid daarin. Te midde van ellende en lyding het Jeremia sy oë op God gefokus. Hy sê, ek het woensdag aand daaroor gepreek. Ons moenie ons oë van God afhaal nie. Ek kom pleit dit vanoggend by u. Staan voor God. Fokus op hom. Fokus op sy getrouheid. God sal vir jou vooral uittrek. Hy sal kom voorsien in jou behoeftes. Hy sal vir jou kom onderneem. Mense, dit is wat vir my so kosbaar is. En te midde van dit, kom bely Jeremia, kom maak hy die naam van die Here so groot. Het ons nie nodig om stede van, ek het in die een oggend in hierdie week, in stede van net om te sê, Here, help hier, raak daarin aan, net om te sê, U is groot, U is God, U is almagtig, U is die blinkbare ster, U is die roos van Saron, U is die Alfa en die Omega, net te kom bely wie God is. En in dit kan ek en U die vrymoedigheid hê om sy kind genoem te word. As ons hierdie boodskap volgende by een punt van afsluiting bring, dan is dit vir my een woord van bemoediging. Sy ontferming en sy seëninge is niet elke oggend. God se seëninge is daar vir die uitdagings wat jy in daardie dag gaan beleef. Daarom het ek en jy nodig om voor God stil te word en vir hom te vra, vir ons te help, vir ons by te staan en vir ons krag te gee. Hemel Vader, dankie dat ons net u naam kan groot maak terwyl ons die geleentheid het. En omdat ons weet dat God se genade en sy ontferming en sy seën is nie elke oggend, kan ek en u opstaan met die opgewondenheid in ons hart, omdat ons weet dat ons 'n kind van God is. En as ons kyk, dan sien ons dat is weer terug te kyk, neem maar nie verlede vasthou nie. Wat het God gedoen? God het sy volk vir 40 jaar deur 'n woestyn gelei. Elke oggend was daar manna gewees, elke dag was daar kos gewees om te eet. Ook het hulle vleis gehad. Mense, God is baie groter as wat ek en u in ons wildste drome vir onsself kan uitmaak. Ek bid dit, dat hierdie boodskap vanmôre vir u hoop bring en dat dit u vir kom krag gee. Ons weet nie wat môre inhou nie. En ek het woensdag aand gesê, maar ons ken die God wat môre in sy hand vashou. En dit moet vir môre vir ons kom vrede gee. Dit moet vir ons kom krag gee. En dit moet vir ons berusting bring in ons harte. Mag God vir jou op 'n besonderse manier kom vashou. Hemel Vader, dankie dat ons in hierdie oggend voor u kan neerbuig. Dankie vir Jeremia se verhouding wat hy met u gehad het.
Dankie dat hy kon terugkyk en kan onthou wat hy gedoen het en dan na die toekoms kyk en weet waartoe is een staat. En dankie dat ons weet dat hy is in staat om vir ons op die te kom aanraak en vir ons kracht te gee. Vir ons kracht te gee om deur môre se probleem te kom. Die uitdagings wat ons het en dat ons opnuut weet dat geen uitdaging is vir u te groot nie. Hemelvader, dankie dat ons na een van die kinders se lewens kan kyk en daaruit bemoedig kan word en dat ons kan moed skep met die wete, daar is hoop. Maar die een ding wat vir Jeremia gekwalificeer het, is hy in 'n verhouding met u gestaan. En ek wil vanmôre vir u kom bid en kom vra, het u geloofsekerheid? Weet u dat as u vandag sterf, dat u hemel toe gaan? Mense, dit is wat saak maak. Sonder God is alles te vergeefs. En ek wil 'n kort gebed van oorgawe bid, as u daar sit en u sê, ek het nie daar die sekerheid nie. Dan wil ek vra, bid saam met my. Heere, ek bely dat ek 'n sondaar is. Ek bely dat ek ver van U af is. Heere, en ek verstaan dat Romeine 3:23 sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En daarom kom neem ek U vanoggend aan as my verlosser, my saligmaker en my redder. Ek kom maak U die koning van my lewe. Hemelvader, en ek kom smeek by u vanmôre dat u my sonde sal vergewe. Die sonde wat so 'n wig tussen my en u ingedryf het. Here, vergewe dit vir my. Dankie dat u woord sê in 1 Johannes 1:9, as ons ons sonde bely, u is getrou en regverdig om ons dit te vergewe en ons te reinig van alle ongeregtigheid. Hemelvader, dankie dat ek nou u kind genoem kan word. Ek eer u daarvoor. Ek bid en ek vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Ek wil volgend vir u sê dat bekering, 'n oorgawe, is nie die einde van die pad nie, dis die begin van 'n pad met God. En ek bid dat u daardie pad van God sal voluit stap en dit het u met opgewondenheid, u dit met entoesiasme en met toewyding sal doen. En soos wat u hierdie pad stap, u sal groei in die kennis van die Here Jesus Christus en toelaat dat hy u sal gebruik op 'n magtige wyse binne hierdie tyd geleef waarin ek en u nou lewe. Die Here kom seën vir elkeen wat na hierdie opname gekyk het. Dis kosbaar. En ons eer die Here vir dit. Ons eer hom vir tegnologie om so nog steeds met mekaar te kan kontak hou. Baie, baie seën vir u. Geniet hierdie dag verder en mag die Here vir u bewaar in die week wat voor lê. Ek wil sommer van môre net so die seën uitspreek en ek wil weer Jesaja 60:1 kom uitspreek wat sê, staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Amen.